Kijk, c'est la vie, so met myself Gerard de Jager en Koos van der Merwe. Baie welkom bij hierdie weekse episode. Nou, elke week wil ik graag vir jou uitlig een van die gedeeltes waar, of een van die plekke waar hierdie episode, waar jy dit kan kyk. Nou, dit is op Facebook, dit is op YouTube, dit is op Instagram, dit is op die Eden Gemeente app. En laatst week het ons een bietjie daar gesels om jou te nooi om die Eden Gemeente app te download, maar dan ook is hy beskikbaar op Apple Podcast. Nou, hierdie is een lekker manier om naar jullie gesprek te kan luisteren zonder om langs de gezichten te kijken. En ook om, als je in die kar rij of als je draf, is het een lekker manier om ook jullie te kan luisteren. Ook Gerard, nou gaan niemand net luister in die kar nie. Want hulle wil kyk. Ja, tenminste na een van ons. Na een van ons. Moet jy dit geweet? Ja, ek is seker of wat. Ja, nou beroof jy die mense, want hulle gaan nou nie in hulle kar wil luister. Ja, dit is so, nee. Maar oké, maar dit is een optie. Dit is net een optie. Maar ek denk hulle kan stuur vir een foto. Ja, dan stuur een WhatsApp en dan stuur een twee foto. Maar ek was verlede maand te kry een e-mail van Apple af, van die podcast server af, om te sê dat Eden Gemeente se podcast is onder die top 100 van die christelike kategorie van Suid-Afrika. Ons podcast. So, dit is een wonderlijke ding, ek is baie dankbaar. Dankie vir elkeen van julle wat het luister daarso. En ek wil jou sommer vra, dat sal jy ons rate en review. Dit help ook dat hierdie podcast op meer mense se toestelle wys. So as jy dit vir ons kan doen. Want daar is nou nog maar net 3 miljoen op een week. Nog net. Ons kan reg beter doen. Baie beter doen. Maar elke week by Selavie kom my episode uit waar ons gesels oor ons daaglikse geloof reis in die lewe waarin ons leef. En hoe jy in die normale verloop van die lewe kan groei. En raak deel van die gesprek in jou sirkel. Nou verlede week het ons gesels oor hierdie drie woorde wat self ingeprent is van kleintyd af in elke mense lewe. Die woorde ek kan nie. Nou, ek het laatst week ook gesê, my 7-jarige, dit is nou die ding. As hy nie lus is vir iets nie, dan is dit die woorde. Ek kan nie. Maar dit is ook iets wat ons baie keer sal sê. In die normale, as iets gekonfronteer word met iets moeiliks, dan sal ons beteken net sê, wel, ek kan nie. Ek kan dit nie doen nie. Nou, in baie opsigte en baie gesprek in die samenleving, dan al voel ons oortuig dat ek kan nie, is daar selfs mense wat dan vir jou sal sê, maar dit is net 'n negatiewe uitkyk. Jy moet daardeur druk, jy moet probeer en jy moet jouself oortuig dat jy wel kan. Maar verlede week het ons tot die besef gekom dat om werklik te kom by die plek waar ek kan sê ek kan, begin dit by die plek van ek kan nie. En dit is ook een voorbeeld wat ons kan regdeur Jesus se lewe sien, waar hy self gesê het, ek kan nie. Nou Koos, net soos alles in die lewe is ook een verkeerde ek kan nie ingesteldheid in ons lewens wat ons kan hê. So kom ons gesels oor die eienskappe ook van die verkeerde kant van hierdie ek kan nie. Gerard, ek sou sê, een mens kry die, jy sien wat is die verkeerde kant as jy ontdek watter mense het op die regte manier die ek kan gesindheid in die lewe geopenbaar. So wat is daar die eienskappe van mense wat nie 'n verkeerde ek kan nie ingesteldheid nie, maar 'n gelowige ek kan ingesteldheid. So verlede week se eerste eienskap sou ons eintlik kon sê is hulle is afhanklike mense. Ja. Wat met daai amper vreemde eienskap van iemand wat regtig moet kan sê ek kan, moet begin by ek kan nie. Hulle is afhanklik, hulle is bereid om te erken dat hulle sonder die Here niks kan doen nie. Daaroor kom ons op. Maar dis die eerste eienskap, dink ek. Ja. Kom ons praat oor twee ander eienskappe en dan volgende week dalk oor nog twee. Ja. Ek dink 'n groot eienskap van mense wat met die regte ek kan gesindheid hierdie lewe gaan, is hulle is bereid om te leer wat hulle moet oor dit wat hulle aanpak. Jy weet, hier waar ons bly hier in die tuinroete, en baie mense kom hierheen in vakansietye, en dan is hier baie mense en hulle sien, jy, dit lyk so lekker hier, en ek dink ek moet hier dalk so semi kom aftree en 'n besigheidjie begin, en ja. Ek
moet al my op vroeg pensioen gaan en ek het al hartseer stories gehoor oor mense wat in die enthousiasme van die oomblik baie groot besluit neem sonder om die nodige kennis te kry. Yes, en dan maande daarna kom sien hulle my sê as dit so gedink het gaan uitwerk, maar dan kom jy agter hierdie mense het drome gedroom op 500,000 mense wat vakantie hou, maar 400,000 van die mense gaan terug huis toe. Ja. So, om jou navorsing te doen, is deel van die pad. Jy kan nie net gelovig sê, ek glo, die Here het my gelei, ek gaan nie op my verstand nie, asof my verstand los is van my verhouding met die Here. Jy dink te veel. Excuse me, dit voel vir my amper half in die, vooral nou die tyd waarin ons leef, is dit nogal baie keer wat mense hoor wat mense sê. Jy weet, ons moet nie die Here vertrou. Ons gaan nie nou 'n kop besluit maak nie. Ons gaan nou nie die Here vertrou. Ja. En hoe gevaarlik is dit nie? Ek het nou net vandag iemand gesien. Hy is 'n spesialist motorverkoopsman. Dis wat hy sy hele lewe lank gedoen het. En nou het hy vir 'n ruk gevoel, nee, hy moet nou die Here vertrou vir heeltemal iets anders. Ek dink ek maar, dit is onwys, dis waarin jy suksesvol is, dis waarin jy kennis het. Die mense wat regtig groot sukses behaal, maak seker, hulle raak spesialiste in hulle veld. En net gisteravond het ek na 'n paar verse in Spreuke gekyk. Spreuke 13 vers 15 tot 16. Vir iemand met gesonde verstand het 'n mens respek. Maar 'n valse lewenspatroon lei na ondergang, sê een vertaling. Die ou vertaling sê die nuwe vertaling sê 'n verstandige mens doen alles met oorleg. Dink baie mooi, kry al die feite. Die ou vertaling sê, elke skrandere handel met kennis. Maar dan sê een vertaling, maar 'n onverstandige wys openlik hoe dwaas hy is deur oorhaastig op te tree. Op verskeie maniere, op plekke van die lewe is dit waar, in verhoudings. Waar al wat tel is hierdie romantiese gevoel, was geen nee, ons gaan sommer net vinnig prou, ek glo dis die Here wat dit wil hê. Ons ken mekaar nog nie regtig nie. Asof kennis in die pad staan van geloof. Spreuke 15 vers 22. Waar daar nie beraadslaging is nie, slaag planne nie. Wanneer 'n deeglike navorsing praat, wat sê jy, hoe lyk hierdie? Dit slaag wanneer daar baie raadgewers is. Die Lewende Bybel sê, planne misluk. As 'n mens nie vooraf raad vra nie, beteken nie net by mense nie. Dis navorsing, kry die inligting. Ja. Maar as 'n mens van verskillende kante af raad kry, kan 'n plan slaag. Dan kan jy, ek kan. Ja. Ek kan. Maar as jy nie jou inligting reg kry nie, Spreuke 18 is die laaste vers wat ek hier wil noem. 'n Mens wat verstandig is, vers 15, leer altyd meer, want hy is gedurig op soek na meer kennis. Kennis. Ek het een keer 'n sakeman gesien, en hy was ontsettend wel en baie goed in sy veld. En toe het hy net gevoel, nee, nou moet hy verandering maak. Daar's nie 'n fout daarin nie. Maar toe ek nou met hom vra, sê ek nou maar, wat soek jy? Waarna, wat dink jy? Wat het jy ondersoek? Watter velde soek? Nee. Ek wag net. Die Here sal my wys. Hy het net op sy kapitaal nou geleef. En 'n jaar of wat later het ek hom weer gaan sien. Hy was nie in my gemeente nie. Sê, hy blyk nog presies nie selfe huis. Hy het nog geen navorsing, hy het nêrens vingers uitgespreek, nou sit hy nog en sê, nee, die Here sal my wys.
Maar hier sê jy soek na kennis. Jy doen aktief iets. Ek dink baie keer dat mense hierdie vreemde idee dat as jy gelowig is, is jy nie 'n gewone mens nie. Jy weet, op baie terreine van die lewe raak mense so. En dit is asof as 'n mens die taal wat baie keer gebruik word, dat as jy kennis gaan soek, of as jy raad gaan soek, of navorsing doen, dit is dan, jy het te genoem, dit is teenstrijdig met geloof. Jy is ongelowig. Ek is ongelowig, ek moet die Here vertrou vir dit. Maar ek dink dit is juist die probleem met die ek kan nie, die ongezonde ek kan nie. Ja. Ons raak eintlik pathetisch baie keer, en ek sê dit met baie respect, ons sit net en wacht, en eindelijk het die Here ons al lank al geroep om te sê, maar ek wacht vir jou om nou iets te doen. Ek het 2 weke terug, toe ek die story vertel van waar ek in die magabeen gesê. Ja. Jy weet, dit is precies dit. Jy weet, ek wacht vir die persoon en die persoon wacht vir my en eventually wacht ons net vir mekaar. En dit is die selfde manier, God wacht, betekker, ek sê dit nou in jou hande, jy kan hierdie nou doen. Dit is een gedeelte wat jy kan doen, maar al is een gedeelte wat jy moet doen ook. Ja, baie mense sê, jy weet, nee, wat ek reken nie op my verstand nie. Jou probleem is, jy dink te veel. Die meeste mense se probleem is, hulle dink te min. Ja. En hulle gebruik nie hulle verstand. Jou verstand is een geskenk van die Here, dit is een geloofsinstrument. My volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis. Ja. Kennis en geloof loop hand aan hand. Ek dink dit is ook belangrijk om dan terzelfde tyd ook te sê van hoe belangrijk is dit om seker te maak wie die bronne is. Ons gaan ook volgende week, gaan ons bykie verder daar in jouself. Ja. Maar bronne is verskriklik belangrijk. Ja. En ons ook sekere stemme wat ons moet toelaat om ons kennis te gee. Ja, maar ek stem met jou saam, Gerard. Maar as praat in 'n sekere veld, dan sal ek sal eerder laat 'n ongelowige dokter, wat baie kennis het, oor hierdie spesifieke siekte of operasie op my opereer, as die dierbaarste dokter, hy is so wonderlik dierbare man, ongelowig, en hy bid baie, en maar hy 20 jaar laas die nietste navorsing oor die operasie gedoen. Gee my enige tyd die atheïs wat kennis het, want selfs die kennis wat hy het, is 'n geskenk van God. So, ja. So, ek dink baie keer het ons hierdie oorgeestelike, die Engelse woord gullibility, amper 'n primitiewe magiese geloof, wat net nêrens in die Bybel gevind word. Nêrens is die Bybel teen kennis. Ja. Paulus is teen sogenaamde menslike wysheid, wat teen Godse wysheid is, wat sê ek weet beter, maar hy is nie teen kennis per se nie. Ek dink ons het die punt gemaak. Wat sê jy, professor? Ek dink so, dokter. Lili, ander ding wat ek dink vir mense, wat ek nou al in my lewe gesien het, wat net die een verskil is, baie mense het al die kennis, net soveel kennis soos die volgende ou, maar die enigste verskil tussen die twee is, jy kry 'n persoon wat bereid is om te waag wanneer dit nodig is. Waag moet. Ja. Daar is sekere suksesse wat 'n mens net nooit sal behaal as jy nie oor 'n sekere waagmoed plek van onsekerheid, risiko, neem 'n stap, doen iets, waag, voordat alles nou perfek lyk, jy het jou navorsing gedoen, jy het kennis, maar nou wanneer waag ek? Ja. Ergens, voordat 'n mens sukses behaal, gaan jy met 'n stuk gesonde onsekerheid moet deel. As jy wacht, totdat jy 100% die waarborg het, ek het 20 kopers van die motors wat ek nou nog eers gaan kry, eers dan gaan ek my besigheid oopmaak, gaan jy nooit 'n besigheid oopmaak, jy gaan ergens moet waag. Ek vat ons hier by die kerk, toe ons die kontrak moest teken, om hierdie eiendom te koop, Gerard, het ons 1 miljoen rand in die bank gehad, en ons moes binnen 6 weke waarborge lewer van 10 miljoen rand. Nou, dit het so gewerk, dat as, dit was die opskortende voorwaarde van die contract, as ons nie binnen 6 weke waarborge kan lewer nie, dan verval ons optie op die eiendom.
2 weke voor die tijd het ons nog niet die geld alles nie. Toe gelukkig het ek daar ouderlinge gehad wat saam met my gewaag het. Hulle sê, Koos, kom ons laat vaar die opskortende voorwaarde. So, 2 dae voor die tyd, toe het ons nog nie die geld nie. Nou hou die mense ons miljoen rand deposito toe. As ons nou sê, ons vat die plek, as nie 'n opskortende voorwaarde nie, dan raak die miljoen rand deposito toe die risiko. As ons dan nie binnen die volgende 6 weke, ons koop toe 6 weke tyd, maar ons het nog, ons kort soeits soos 6 miljoen rand, so ek denk ons het toe hierna by 4. Sê goed, in die volgende maand en 'n half gaan hierdie gemeente al die geld wat hy ook nog het, verloor. As ons nie die geld in mekaar krijg. En wat toe die wonderwerk gebeur het, die vaag. Ek dink daar is byna geen groot ding in die lewe wat een mens kan bereik as jy nie waag nie. As jy kunstenaar is, ergens moet jy waag om vir mense jou skilderye te wys. As jy musikant is, ergens moet jy die eerste keer voor mense sing. As jy wil trou, ergens moet jy die meisie bel en sê kom ons gaan drink koffie. Daar is net geen groot ding in die lewe wat nie ergens daai geloofstap van 'n mens vra nie. As jy wil sê ek kan, maar jy wag vir volkome sekerheid, waarborge, dan gaan jy altyd ek kan nie mens wees nie. Gerard, jy weet daai, ek weet ons allemaal ken nou Petrus se story so goed. Toe Jesus op die water loop. Nou goed, hy het gesink. Maar hy is ook die enigste mens, behalwe Jesus, wat ooit op die water geloop het. Ja. Hy het gewaag. Ja. Sê, Here, hier. As dit is, sê vir my dat ek het doen. Ja. Daar is iets wonderliks in daar die waagmoed van een Petrus gesindheid. En daar is soveel stories, as jy luister na selfs die heel rykste mense in die wereld. Selfs nie eens gelovig is, as jy na hulle verhaal luister, ergens het hulle amper alles gewaag. So Petrus klim uit, sê Here, sê vir my dat ek kom. En die vir my, Gerard, die mooiste waagst, of een van die mooiste waagstories, is die van Caleb, daar in die Oud Testament, Joshua 14. Ek hou baie van hoe die oorspronkelike dit sê, so die ou vertaling en die nuwe vertaling, hou dit gelukkig so. Hulle is nou klaar deur die woestyn, en hy is nou, hy was 45 toe hulle wegtrek. Het is net hy en Joshua, van die volk nou, wat dit maak, van die verspieders, wat saam kan gaan, wat die Here sê, julle sal die land sien, van die 12 verspieders. Nou is het 40 jaar later, nou is hy 85, nou is hulle deur die woestyn, nou kan hulle die land in besit neem. Kyk wat sê hy vir Joshua, hy sê, ek is nou 'n man van 85. Maar ek is vandag nog net so sterk as die dag toe Moses my uitgestuur het. Ons weet nie wat waar is nie, dink hy was seker. Maar ek sou nie met daai oomie gesukkel het nie, Gerard. Ek ook nie. En dit sê ek altyd vir myself ook. Jy weet, hoe ouer ek word, hoe meer wil ek sterk bly. Ek is nou net so sterk. Ek kan nie onthou hoe sterk ek was nie, maar ek dink hy het 'n probleem met sy geheue. Hy sê, die krag wat ek toegehad het, het ek nou nog. Maar dit is iets van 'n gesindheid. Ek kan nog oorlog maak en behoue terugkom. Nou sê hy, daar waar hy reëse was wat hulle afgeskrik het, die ander ouens wat nou al dood is. Hy sê, gee my nou asseblief die bergwêreld waarvan die Here daai dag gepraat het. Jy het daardie dag gehoor, sê vir Josua, dat daar Enakiete is en groot vestings. Die Enakiete was massiewe mens met groot wapens. Hy sê, gee my asseblief daai deel. En dan hierdie sin geraak. Miskien sal die Here by my wees, sodat ek hulle kan verower. Miskien kan ek dit maak. Maar gee my die gevaarlikste deel. En dan sê die volgende vers, en Joshua het sy seën uitgespreek oor Caleb. As iets van 'n seën op waagmoed. En natuurlik, waagmoed is waagmoed.
Dit is nie vaag as jy verseker is van sukses nie. Daar's ook verhale van groot suksesvolle mense wat hoeveel keer gewaag het. En aanhoudend gesink het en net die boot weer gegryp het. Maar eerds het hulle gesê, daai dag het ons begin loop. Daar's hierdie gedeelte van waagmoed wat altyd by my bly. Dis soos om te bungee jump of enige iets van hierdie goed te doen. Daar kom 'n punt wat hulle noem, hulle sal sê in Engels the point of no return. Was dit die oomblik wat jy moet nou hierdie tyd neem en as jy dit het, as jy dit doen, dan kan jy nie omdraai. Dit is gevaarliker om nou om te draai as om vorentoe te gaan. Oor die Rubicon te gaan. Dis soos om te sê, nou skryf ek in vir die kursus. Ek betaal vir die geld, vir die. As ek nie gaan die eksamen skryf of gaan van vir my klasse nie, dan is dit weg. Of ek sê, ek maak 'n afspraak, daai tyd. Goed, ek is in. Julle kan op my reken. Ek sal daai liedjie kom sing. Of so eers moet jy daai eerste ding doen. En dis wat jy sê. Jy het jou nou verbind. Ja. Jy's in die ding. Jy het geld neergesit. Jy het ingeskryf. Of die mense het die verblyfplekke op die verskriklike staproete geboek en jy dink, "Wel, nou moet ek fiks word." Of ek het nou die fiets gekoop. Ek het die gimnasium kontrak geteken. Ek is vas vir 'n jaar. Jy is so slegte voorbeeld. Niemand doen daai ding nie. Maar jy moet jou verbind aan iets. Dit laat my dink aan en dit is seker vir my, dis ja, sekerlik vir my die hartseerste storie in die Bybel. En dit is so kort stukkie daai van die ryk jong man. Toe hy na Jesus toe, hy natuurlik het hy sy uit gelees, hy het gehoor van Jesus. Hy het sy research gedoen oor Jesus. En hy het agtergekom maar daar's iets aan Jesus. En toe Jesus vir hom sê, verkoop al jou dinge, gee dit vir die armes en volg my. En in daai gedeelte waar dit sê hy het bedroef geword. Nou hier was sy oomblik van waagmoed. Ja. Dis die oomblik waar hy moes gesê het, ek gaan dit doen. Ek wonder altyd wat sou daai storie wees. Ja. Jesus en hy sê ja, ek doen dit. Sê my toe my jou vriend. Ja. Ja. En wat vir my baie interessant is, dis hoekom ek sê dis die hardste verhaal. Want sy naam is onbekend. Van al die disippels se name, hoeveel duisend jaar later lees ons hulle stories. En hierdie man staan bekend. Hy het in die ewigheid ingegaan as die ryk jong man. Dis al wat ons weet van hom. Ons weet niks anderste van sy lewe nie, want hy het nie gewaag nie. Nou Gerard, dit is so waar wat jy nou sê. Kan ek, jy's nou befaamde teoloog met geweldige kennis. Maar jy weet mos al was daai 12 spioene nie. Ja. Nou, buiten Joshua en Caleb, noem vir my die ander 10 se name. Ja. En jy kan amper vir enige teologiese professor of vir enige gelowige wat hoeveel al name wat jy onthou. En daai name is daar, hulle is almal neergeskryf. Ja. Maar die twee wat gewaag het, is hulle wie se name onthou word. So, dit sê iets vir my van wat gebeur met die ek kan of 'n gesonde ek kan begin by 'n ek kan. En ek dink dis presies wat byvoorbeeld nou met die ryk jong man gebeur het. Hy het iewers gesê ek kan nie dit doen nie. Maar iewers kom daar 'n plek waar ek vanuit die ek kan nie 'n waagstuk moet neem om te sê maar ek kan. En dit dan te doen. Ja. Gerard, ek kon dit self nie beter stel nie. Ag, kos. Ek sal vir jou verwys na 'n baie goeie universiteit. So daar is dit, ek wil jou nooi om regtig 'n bietjie te gaan dink oor hierdie twee goed wat ons vanaand gesê het in jou sirkel. Dis die eerste twee van vier eienskappe waar ons gaan gesels. Die eerste een is gaan kry kennis oor dit waarmee jy wil wat jy wil kan doen. Maak seker dat jy weet. Tweede gedeelte is, maar dan kom ook 'n oomblik van waag. Gesels bietjie daaroor. Wat is van die dinge wat vir jou dalk moeilik was om te waag en jy dalk 'n storie om te vertel as gevolg van dit wat jy gewaag het. En so raak deel van hierdie gesprek. Baie dankie dat jy hierdie episode saam met ons gedeel het. Ek wil jou herinner gaan like, follow en subscribe. Ek klink regtig soos 'n YouTuber as ek al hierdie goeie sê. Waag dit. Waag dit. Ja, gewaag dit. Om te like, follow en te subscribe. En op hoogte te bly met alles wat aangaan by Eden Gemeente. Nou, soos wat ons vandag nou hier sit, is ons baie opgewonde. Nou, ek weet jy gaan dalk hierdie episode kyk nadat hierdie gebeur het, maar vanaf eerskomende Sondag, dit sal nou wees, dis vandag die 14de, gaan
is ons dienste weer 250 mense. Ja. Nou, ons is baie opgewonde daar. Is dit, is die eerste keer hierdie jaar, is dit nie? Ja, ja, vir hierdie jaar, ja. So ons is baie blij daar. Dit voel so lekker met die auditorium en met die klom sitplekke in. So, maar gaan like, follow en subscribe. Maak seker jy bly op hoogte met wat aangaan. En dan jy hoef nie te registreer vir ons dienste nie. Ja. Dit is nou net 9:30 en 9:30. Yes. Maar as dit vol is, dan sit ons 10:30 weer by. Ha, ja. Ons wag. Ja. Ons wag. Baie dankie dat jy hierdie episode gekyk het. Onthou om te share en te deel met iemand. En dan sien ons mekaar weer volgende week by die volgende episode wat uitkom woensdag 12:00. Tot ziens. Thank you, sir.